Hou op verskonings maak hoe die Here vir Moses deur dit gelei. Nommer 3, die Here het vir Moses genooi om in sy hart in te kyk. Hy het vir hom die Here het aan hom iets gewys. Die Here het vir hom nie gesê hoe die pad gaan lyk nie, maar hy het vir hom gesê waar hulle gaan uitkom. Hy sê vir hom: "Daarom het ek afgekom om na hulle uit die mag van Egipte te bevry en om hulle daarvandaan te laat trek na 'n goeie en 'n uitgestrekte land, 'n land wat oorloop van melk en honing." Julle ken die storie. Julle ken die storie hoe die Here met die volk gewerk het en hulle die pad gestap het. Dit was nie oornag om daar te kom nie. Maar dis die Here se hart. Dis die Here se hart vir sy volk. Maar waar's myn jou hart? Waar's jou hart vanoggend? Kan ek jou vra net vir myself? Vra vir my ook al vra. As ek sê jy dan wil jy nie jy moet asseblief nie dink ek staan hier voor en wys vinger vir jou nie. Dis glad nie wat ek doen nie. Maar ek sê as ek die hele tyd ons maak, dan voel dit vir my ons kan wegkruip in die groep. En hierdie moenie 'n ons ding vandag wees nie. Dit is natuurlik 'n ons ding, want ons is 'n gemeente, ons is 'n gemeenskap van die gelowiges en ons verteenwoordig Jesus in hierdie stukkende wêreld. Maar iewers moet daar iemand sê wat sê dis jy en dis ek. Sê gou saam jy en ek. Ek. So, iewers moet iemand verantwoordelikheid aanvaar. Ek wil nie hê ons moet in die bondel wegkruip nie, want dit is maklik. Ons neem 'n groepsfoto dan staan ek agter iemand wat lank is. Nee, hierdie moenie so wees nie. Dit moet 'n ek ding wees en ek moet vir die Here sê: "Here, hoor ek die stemme? Ja, ek hoor die stemme. Nou wat nou? Waar's my hart? Waar's my hart? Is my hart? Is my hart op die om vir my aardse skatte bymekaar te maak? Ja, ek gaan hard werk en ek gaan baie geld verdien sodat ek daai huis kan koop. Want ek wil ook 'n swembad hê met 4 ligte in." En ek wil goeie beleggings hê. En hoorie julle, weet ek praat met myself ook. Ek praat nie met jou nie, ek praat met myself. Ek wil baie geld hê in die bank en ek wil baie ek wil nie sukkel nie. Ek hou nie van sukkel nie. En dan wil ek vir my lekker mooi my vrou moet mooi parels dra. Sy moet die mooiste horlosie met die loop en sy moet dit nie sê nie. Sy moet net haar mouse optrek en sê my nek juk nou. En so is ons lewe so ingestel op wat hier aangaan. Dat ons vergeet, daar's 'n hoë roeping, daar's 'n groter plan. Wat is die Here se hart? Wat is die Here se hart? Matteus 9 vers 36, toe die menigte mense sien, het hulle innig jammer gekry. Want hulle was moeg en hulpeloos, soos skape wat nie 'n wagter het nie. Vriende, dit is wat ons hier probeer doen in ons gemeente. Dis wat ons Sondag na Sondag doen, is om ons uit te daag, om te mobiliseer, om Jesus buite toe te vat. En ja, Jesus buite toe vat beteken dat ons vir Linda help met die kinders. Ons moet, dis hoekom ek wil hê almal moet 'n plakkertjie koop. Ek gaan 2 plakkertjies koop, okay? Gaan julle help plakkertjies koop? Okay, want dit is fisies iets wat ons kan doen. Maar ek moet ook iets gaan doen op 'n ander plek. En dit is nie net vir die arme mense nie, dis vir die mense in jou buurt, dis die mense om jou, dis die mense waar die Here jou geplaas het. Daar moet ek 'n rol speel. Enige iemand wat nie Jesus het nie, hy die menigte gesien en hulle jammer gekry, want hulle was so skape sonder 'n wagter. Hoor jy ook die stemme? Lukas 19 vers 10, die seun van die mens het immers gekom om te red. Te soek en te red wat verlore is. En dis wat my en jou taak is. My hart moet saam met die Here se hart klop vanoggend. My hart moet saam, ek kan nie net hier uitloop, my kar klim, huis toe gaan, lekker eet, middagslaapie vat, vanaand regkry vir môre en môre is net nog 'n week werk toe en dan volgende naweek doen ek dit weer nie. Iewers moet ek my ore begin oopmaak en sê: "Here, hoe klop u hart?" En my hart moet saam met u hart begin klop. Die Here wys vir Moses die prentjie waarna hulle op pad is. Sodat Moses kan weet God het 'n goeie plan vir hierdie mense. Ek moet hoor wat God hoor. My hart moet saam met sy hart klop en ek moet aangeraak word